1, 2, 3. Oh. Ek gaan nie aan vanoggend. O, julle, ek dink dis 'n probleem. Hier's 'n kraai vanoggend by ons. Is jy 'n kraai? Môre, Grace? Wat sê die? Kan ek maar kry? Sy lyk soos 'n kraai. Oeh, nou sien jy nou vlak gooi val sy sommer net op net gesien sy's 'n kraai. Môre, Grace? Môre, maatjies. Môre, Grace, sê vanmôre. Hoekom dit? Môre, mense. Nee, hulle wil nie met jou praat nie, want hulle wil nie met kraaie praat nie. Wat is dit hier? Hoekom Dis sê jy 'n vir my? groot belediging, dankie. Ek gaan nie meer met jou praat nie. Hallo, maatjies. Nou wat het ek nou vir Wat het ek vir my jou gegee? Wat is dit hier? Wat is dit? Kan ek dit luister? Dis 'n liggie, sien jy? Dis 'n blink liggie, dis 'n bel. Dis 'n baie blink bel. Weet jy hoekom sê ek dink sy's 'n kraai? Hoekom dink jy sê ek sy's 'n kraai? Want kraaie hou van blink goed, né? Nee. Maar ek is nie 'n kraai nie. Ek's 'n papegaai. Oh, En my vere blink en ek hou van blink. Ons weet jy hou van blink, ja. Maar wat moet ek met hierdie bel maak, Grace? Jy moet dit vir Karel gee. Hoekom? Dat hy kan herinner word aan die waarheid. Ek het nie vlooie nie. Is jy seker? Hoekom krap jy dan so? Waar krap ek? Ek het 'n verkrap, my keel krap, dis al. Nou wat het Vlooi gesê? Ag, het Karel gesê jy het vlooie? En is dit nie die waarheid nie? Maatjies, mag 'n mens jok? Ooggas. Nee, gelukkig is die Jesus darm daar vir ons, né? Nee, gelukkig. Maar mag dit is nie mooi om te jok nie, net jy ook partykeer een keertjie of twee keertjies of drie keertjies dalk al gejok. Net miskien 'n klein jokkie. Net partykeer, né? Nee. Wie het al die koekies opgeëet nie, ja? Sê ek, mamma. Oh, ek jammer, liefie. Het jy al partykeer gejok? Maar dan weet jy wat? Dan gaan ons maar vir die Jesus sê ons is jammer, nê? Nee. En weet julle wat? Hierdie bel blink nou baie. Ek sal sorg dat Karel dit kry. Wonder dit gaan nogals nice lyk in Karel se nek, né? Maar weet julle wat? Die waarheid gaan blink in sy oë. Die waarheid gaan blink in sy oë. Jy is heeltemal reg, Grace. Hierdie is die bel van waarheid. Dit herinner ons om altyd die waarheid te praat. En waar kry ons die waarheid? In die Bybel, né? En by Jesus. Het julle geweet? Ons kry die waarheid by Jesus, né? En kan julle nog onthou as ons die waarheid om ons lyf sit? Ek dink ek moet my bel ook vasmaak. Wat dink julle? Dat ek Ja, ook kan herinner ek dink word. jy moet ook hom vasmaak. Ja, ek gaan my bel vasmaak. Waar is hy? Help my. Dat jy herinner word aan ek is nie 'n kraai nie. Help my, help my, help my. Waar is hy? Ja. Ooh, nog Dankie, op, dankie, ja, dankie, ek dankie. Ek maak my bel vas in die middel van my lyf. Dan onthou ek dat ek altyd die waarheid moet praat en dat Jesus deel is van my waarheid. En kan julle nog onthou hoekom dra ons die helm van verlossing? Om ons wat te beskerm? Om ons kop te beskerm. Wat gebeur in ons kop? Al die dink dinge, nê? Nee? Alles wat ons dink om ons te help beskerm daar. En wat doen ons? Hoekom het ons borsharnas aan? Om ons hartjie te beskerm. Jy's reg, ja. Hulle is so slim. Ja, en dan sit ons die belt van waarheid aan, né? Nee. Grace, ek sal sorg. Ek wil net sê ek is so trots op Elsamer. Mooi maatjies. Julle, kan ons vir jou 'n bietjie ietsie bring vir jou keel? Asseblief. Wil jy nie bid vandag nie? Sy is baie hartseer. Ja, my liefie. Grace, hier is 'n vraag vir jou en ek dink dit is jou probleem hoekom jou stem so klink. Kom vra gou vir Grace. En dan praat, hoor. Ja. Het jy genoeg voëlkos? Dit is die vraag. Dis dalk hoekom jou keel so seer is. Ek het bietjie moeg gewees. Dalk moet ek dit probeer. Dankie, maatjie. Baie Baie dankie. En soos wat Grace, Volkos eet. Jy moet volkos eet en julle moet groente eet. Dink julle nie dis 'n goeie plan nie? Amen. Gaan ons spuggies toe maak? Ja. Right, ons bid. Here Jesus, baie dankie vir hierdie wonderlike gesiggies hier voor ons. Here, dankie dat hulle harte so oop is en so groot is. Here, dankie dat U deel is van ons waarheid, U ons waarheid is. Jesus, help ons om ons harte te beskerm, ons gedagtes te beskerm en te weet waar ons krag vandaan kom. Dankie vir elke liewe kind in hierdie kerk. Dankie vir Grace, dankie vir Karel, dankie vir Julie. En dankie vir hierdie kerk dat ons elke Sondag kan kom en net die vreugde en die liefde kan ervaar. Here, help ons om ook nou vandag uit te gaan en net U liefde te leef en U waarheid te leef. Ons is lief vir U, Jesus. Amen. Amen. Bye.